ons is hier so met JP. Ons het hom sommer net hier so, toe hy hier so instap, afgetrek en vir gesê, hoor hier, wacht bykie, stop, kom gesels met ons. So vertel vir ons bykie, hoekom is jy so aangetrek? Hier is een event hier aan die gang, UPCON. Dit is een gaming convention. En ja, daar is baie competities wat hier aangaan soos costuming. Jy kan prijse wen, ek weet nie wat die prijse is nie, maar so, en partykeer hou ek daarvan net om ander mense te wees, trek iets anders aan wat ek nie normaal weg kan wees nie. Kom hier, geniet myself. So vertel my nou, wat precies is jy vandag? Jy lyk soos een knight of a ding, of wat precies is jy? Ek is meer iets soos een dark priest. Okay. In die middeleeuwe, ja. So maak occultist eigenlijk. Okay, en jy sê dis 'n competitie, so is dit nou maar net hoe jy aangetrek het, of moet jy 'n bietjie roleplaying doen, of hoe precies werk dit? Hier is roleplaying ook, ja, maar meeste van die tyd is dit net oor costuming. Okay, en so, hoe groot is daar kategorieë? Soos jy sê nou, jy is 'n occultist priest, maar is daar, sê maar, 'n priest gedeelte, of 'n middeleeuwse kategorie, jy weet, hoe werk dit? Vertel ons 'n bietjie. Daar is eigenlijk net twee categories. Die ene is anime cosplaying. Iets soos, jy moet aantrek soos 'n karakter uit een van die Japanese cartoons. Of net algemene costuming. Dit kan enige iets wees. Enige iets van knights, tot jy is 'n gangster, jy is 'n mafia. So enige iets. Okay, so sal daar mense wees wat sê maar soos drake aantrek, of is dit 'n bietjie ekstreem? Dit is 'n bietjie moeilik, maar as ek is seker daar sal een of twee wees wat dit kan regkry. Okay, nee, want ek hoekom ek vra as ek sien jy het nie grimering of enigiets so aan nie. So is die hele idee om eintlik net aan te trek, nie om jouself heeltemal ekstreem op te doen nie. Is dit die idee? Nee, daar's ander mense ook wat hulle is kat mense. So, hulle grimeer hulle self op soos tiere en leeuws en daai goed ook. Okay, nee. Dis en net nie my forte nie, baie dankie. En sê my, vir hoeveel jaar lang doen jy nou al hierdie ding en is jy betrokke in hierdie goed? 'n jaar omtrent al. En hoe het jy gehoor hiervan en betrokke geraak? Hier is 'n society op Tuksie gewees, TKV. Okay. Tuks krygspelvereniging. So, en ek het by hulle gehoor. En so, hoe het jy deur hulle gehoor? Is dit maar omdat jy 'n student hier so is, of het jy op hulle deur Facebook afgekom, of hoe? Hulle het hulle bemarketing daai gehad, en ek het by hulle stadieke geloop. Ok, en wanneer het hulle bemarketing dag, weet jy, of is dit maar? Dit hang regtig af van die universiteit af. Ok, nee, goed, baie dankie. Reg so.